Graad 12, ek is jammer, ek het daar 'n onderbreking gehad, my video het gestop sonder dat ek agtergekom het. Goed, so ons het nou die eindvoorraad uitgewerk, daarbo, hier is hy, en om my bruto-wins te kan bepaal, moet ek natuurlijk daar hê, nee, en as jy jou bruto-wins bereken, dan kry jy daai syfer. Right, so dis wat die bruto-wins aan betref, dan kyk ons gou gaan na nummer 2, vraag 2 vra hulle vir jou, as die onderneming hulle waardasie metode na die eerste in eerste uit metode verskuif, of verander, hoe sou dit dan gelyk het? Nou, as jy gaan kyk na jou opdrag, dan sal jy sien, daar het 70 pare oorgebly. Nee, daar het altyd om 70 oor. So, eerste in eerste uit, met ander woorde, die laaste is wat oorgebly, daai 40, wat in februarie aangekom het, het allemaal oorgebly. So, 40 maal 380, plus die douanerigte, maal 40, plus van hierdie 57 het 30 oorgebly. So, 30 maal 375 plus 15. En dit bespreek in dit geval. Dit gee dan vir jou. Ok, so dit is 30 maal 375 plus 15. En van die laaste het oorgebly al 40 wat aangekoop is, het oorgebly 380 plus 15. En as jy daai alles saam gaan uitwerk, kry jy 27500. So dit is wat oorgebly het eerste in, eerste uit. Typiese vraag. Goed, vermiste pare, hulle sê vir jou daar 70 oor, hulle het moes daar vir jou gegee, daar 72, en dan maar 67 het nou by die eindvoorraad hulle gesien, daar 67 oor, so dit is 70 minus 67, dit is 3 pare. Right? Die waarde van die vermiste pare, jy weet nou nie wat er van die pare het wat gekost nie, so ons werk met die geweegde gemiddelde methode, en die geweegde gemiddelde was moes nou R377,21, en dit geef jou 113163. Right. En dan die laaste vraag, daar sê ek vir jou, hulle vra dit, so jy moet vir jou so paar goed kry wat jy kan lekker kan gebruik. So kom ons kyk gegaan, wat gaan hierdie ou doen om het te vermoed? Hy vermoed een van die ouens steel, of jy weet van die goed. So wat moet hy doen? Verdeling van pligte, daar normale een waar ek altyd beklei, wat jy bietjie moet uitbrei. Hy moet sy interne controle in plek kry, hy moet goed ontvang, met sy fakture vergelyk, voorraad moet veilig geberg word, gereelde voorraadopnames. As dit manne, daar was 10.8, 10.9 denk ek gaan julle op julle eie doen, en 10.10, ek praat later in die week weer met julle.